Christmas is al lang klaar sy chops in, man. Was Stefan as 'n skil. Wie jy vertel van ons show? Let's just say Elvis blew it. Dis vanaand tyd vir die heel eerste jaarlikse Kersfees is groot met al die burgerspelsusters. Die grootste show van die jaar, ek beloof jou. Natuurlik gaan ons 'n Kersvader hê. Asseblief moet dit verreg. Geen my een goeie rede hoekom nie. Goeienaand julle baie welkom by Kersfees is groot 2017.